Hierdie week in die tonnel is dit internasionaal 'n groot klomp interessante sokker wat plaasvind, 'n groot klomp interessante rugby wat plaasvind. Engelse Premier Liga wat nog voortgaan, veral die wedstryd Sondag, dit is Liverpool teen Arsenal wat interessant is, ook die wedstryd tussen Chelsea en Newcastle. Hulle veg almal daar vir top 8 plekke, dit is veral Chelsea en Newcastle. Ook op die rugbyveld, dit is kyk ons na wat gebeur by die Verenigde Rugby Kampioenskap. Dit is 'n spanne van Wallis wat meestal speel teen spanne van Suid-Afrika. Ons kyk wat die Bulls en die Stormers en die Sharks en die Leeu's kan doen en ons gesels met Mike Potgieter, hy gee vir ons 'n goeie indruk daarvan of 'n goeie mening. Dan gaan ons ook na die golfbaan en ons hoor wat sê twee van die spelers wat speel in die PGA toernooi hierdie naweek, dit is Justin Thomas en ook Rory McIlroy. Dan gaan ons na die tennisbaan en daarso is dit die Italiaanse Ope wat hierdie naweek nog voortgaan en dit is Jannik Sinner wat vir 3 maande geskort was. Hy is weer terug. Hy praat baie interessant oor sy tyd wat hy af was en wat hy te wagte kan wees met sy vorm en ook Aryna Sabalenka wat daar saamgesels. En dan natuurlik in Namibië is daar groot klomp sport. Dit is interskoletyd. Dit is WS teen Windhoek Gymnasium. Windhoek Hoërskool is die gasheer. Dit is by Vegkop. Groot netbal en daar's verskillende sporte van sokker, basketbal en dit is die rugby. 7 uur is die afskoptyd. Dit is Saterdagmiddag by Vegkop vir die wat dit kan gaan kyk. En dan is daar ook lekker sokker. Dit is die Premier Liga wat voortgaan. Daar is ook groot klaprugby en een om na uit te kyk is veral die ene Wanderers teen Trasco United. Dit word ook uitgesaai op NTV. So volg ons op in die tonnel hierdie week. Lekker klomp sport internasionaal en in Namibië.